Ons lees in Matteus 18 vers 15. En as jou broeder teen jou sondig, gaan bestraf hom tussen jou en hom alleen. As hy na jou luister, dan het jy jou broeder gewin. Maar as hy nie luister, neem nog 1 of 2 met jou saam, sodat in die mond van 2 of 3 getuies elke woord kan vasstaan. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit aan die gemeente. En as hy na die gemeente ook nie luister nie, laat hom vir jou wees, soos die heiden en die tollenaar. Voorwaar, ek sê vir julle, alles wat julle op die aarde bind, sal in die hemel gebonde wees. En alles wat julle op die aarde ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Weer sê ek vir julle, as 2 van julle saamstem op die aarde oor enige saak wat hulle mag vra, dit sal hulle ten deel val van my Vader wat in die hemele is. Ons het vanmôre voorbidding gedoen en ons het saamgestem. En die Here sê in sy woord, wanneer ons die Here enige saak vra en ons stem saam, dan sal ons dit verkry. Daar is nie twyfel, want dit is God se woord. Want waar 2 of 3 my naam vergader, daar is ek in hul midde. Toe kom Petrus na hom en sê, Here, hoe dikwels sal my broeder teen my sondig en ek hom vergewe? Tot 7 maal toe? Jesus antwoord hom, ek sê vir jou, nie tot 7 maal toe nie, maar tot 70 maal 7 toe. Daarom word die koninkryk van die hemele vergelyk met 'n sekere koning wat met sy diensknegte wou afreken. En toe hy begin afreken, word daar een na hom gebring wat 10.000 talente skuldig was. En omdat hy nie kon betaal nie, gee sy heer bevel dat hy verkoop moet word. En sy vrou en sy kinders en alles wat hy het, en dat betaal moet word. Toe val die diensknegt neer en buig voor hom en sê, Heer, wees lankmoedig met my, en ek sal u alles betaal. En die heer van daardie diensknegt het innig jammer vir hom gevoel, en hom losgelaat, en hom die skuld kwyt geskeld. Maar toe daardie diensknegt uitgaan en een van sy medediensknegte vind, wat hom 100 penning skuldig was, het hy hom in die keel gegryp en gesê, betaal my wat jy skuld. Sy diensknegt val toe voor sy voete neer en smeek hom en sê, wees lankmoedig met my en ek sal jou alles betaal. En hy wou nie, maar het gegaan en hom in die gevangenis gewerk, totdat hy die skuld sou betaal het. En toe sy medediensknegte sien wat gebeur het, was hulle baie bedroef, en hulle het gegaan, en aan hulle heer meegedeel, alles wat gebeur het. Daarop roep sy heer hom en sê vir hom, jou slegte diensknegt, al daardie skuld het ek jou kwyt geskeld, omdat jy my gesmeek het. Moes jy nie jou medediensknegt ook barmhartig wees, soos ek jou ook barmhartig gewees het nie. En sy heer het hom in toorn oorgegee aan die pynigers, totdat hy so betaal het, alles wat hy hom skuldig was. So sal my hemelse Vader aan julle doen, as julle nie elkeen sy broeder van harte sy oortredinge vergewe nie. Geliefdes, wanneer ons bid en ons vra vir vergifnis, dan vergewe God ons. Hy vergewe ons uit sy wonderbare liefde. Al die sondes en al die oortredings wat ons begaan het. Dit is waarvoor Jesus aan die kruis van Golgotha gesterf het, vir die vergifnis van ons sondes. 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ons sondes bely, hy is regverdig om ons die sondes te vergewe. Nou kom die woord van die Here in Efesiërs 4 en hy sê, vergeef
mekaar soos God in Christus julle vergewe het. God verwag van ons om te vergewe en om kwyt te skel, net soos wat hy teenoor ons gedoen het. Deur ander mense hulle sondes wat hulle teenoor ons gepleeg het te vergewe, bewys ons daardeur die opregtheid van ons geloof en ons dankbaarheid teenoor die Here. Die egtheid van 'n persoon, van sy geloof, kan getoets word hieraan of hy bereid is om ander te vergewe of nie. Indien 'n persoon nie bereid is om alle ander mense van harte te vergewe nie, dan wil ek vanmôre sê, dan is hy nie 'n ware, opregte, wedergebore kind van die Here nie. Die persoon wat nie bereid is om te vergewe nie, gaan eendag daarvoor die straf moet betaal. Maak nie saak wat hy sê of wat hy doen, indien iemand nie bereid is om elke ander mens te vergewe soos God hom nie vergewe nie, is daar fout met sy verhouding met die Here. Maak nie saak wat jy alles in jou lewe vir die Here gedoen het. Maak nie saak of jy die weduwees en die armes versorg het. Maak nie saak of jy al jou goed verkoop het en vir die armes gegee het nie. Indien ek nie bereid is om te vergewe en te vergeet is, sal ek die poorte van die hemel nie sien. Die Here stel dit vir ons baie duidelik. Hy sê in Esegiel 18 vers 24, maar as die regverdige afwyk van sy geregtigheid en onreg doen en handel volgens al die gruwels wat die goddelose doen, sal hy lewe? Dis 'n vraag wat die Here vra. Sal hy lewe? Nadat hy goed gedoen het en hy wyk af daarvan en hy doen nie kwaad, sal hy lewe? Hy sê aan al sy ongeregtighede wat hy gedoen het, sal nie gedink word nie, om sy troubreuk wat hy begaan het en om sy sonde wat hy gedoen het, om hulle ontwil sal hy sterwe. So maak nie saak wat se goed jy in die lewe gedoen het nie. Die dag wanneer jy val, dan sê die Here, hy sal nie dink aan al die goed wat jy gedoen het nie, hy sê dan gaan jy sterwe. So ek wil vanmôre sê, indien daar werklik iets is wat jou in die hemel sal hou, dan is dit 'n onvergewensgesindheid. Die persoon wat nie bereid is om sy broeder van harte te vergewe nie, is bestem vir die ewige straf. Petrus vra vir Jesus, hy sê, hoeveel keer moet ek my broer vergewe? Hoeveel keer moet ek vergewe? Tot 7 maal toe. Jesus antwoord vir Petrus en hy vertel hulle 'n gelykenis. En in hierdie gelykenis is 'n baie ernstige waarskuwing. Duideliker kon die Here dit nie vir ons gestel het nie. Die koning het hierdie diensknegt oorgegee om gemartel en gepynig te word, totdat hy al sy skuld sou betaal het. So sal my Vader wat in die hemel is, ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broeder van harte vergewe nie. Baie duidelik. Hy oorhandig hom aan die pynigers. En nie net in hierdie gelykenis nie, maar ook in die Onse Vader stel Jesus dit vir ons ook baie duidelik. Ons moet 'n gesindheid van vergifnis openbaar. En daarom moet ek elke keer wanneer ek bid, moet ek sê, Vader, vergeef my sondes soos ek 'n ander een se sondes vergewe. Vergewe my net soos ek vergewe. Moet my nie op 'n ander manier vergewe. Vergewe my soos ek bereid is om te vergewe. Vader, as ek alles vergewe, vergewe al my sondes. Ons sê mos, ek vergewe jou, maar gaan dit nie vergeet nie. Is dit vergifnis? Die Here sê dan, hy sal nooit aan ons sondes dink nie. So elke keer, wanneer ons die Onse Vader bid, dan word ons bewus, en nie net die Onse Vader gebed nie, maar elke keer wanneer ons bid, dan word ons bewus daarvan dat ons moet vergewe soos Christus my vergewe het. Wanneer ek
gaan om te bid, dan dink ek, Here, ek wil hê, U moet al my sonde vergewe. Dan sê die Here vir my, maar vergewe jy eers almal wat jou te nagekom het. 'n sekere koning het besluit om saam met sy staatsamptenare hulle boeke na te gaan. En hierdie amptenare was hooggeplaastes in die verskeie provinsies. Hulle werk was die invordering van die koninklike belasting en die oorbetaling van die belasting in die koning se skatkis. Met die nagaan van die boeke word daar gevind dat een amptenaar die koning miljoene rande geskuld het. Matteus 18 vers 24 in die een Engelse vertaling. As he was doing this, an official was brought in who owed him 50 million silver coins. In 'n ander vertaling sê hy, he had just begun to do so, when one of them was brought in who owed him millions of dollars. Die nuwe Afrikaanse vertaling, toe hy daarmee begin, is een amptenaar na hom gebring, wat miljoene rand geskuld het. Nou, een talent, 'n goudmunt van daardie tyd, is vandag ongeveer 10.000 rand. Hy was 10.000 talente skuldig. So 10.000 maal 10.000 gee vir ons 100 miljoen rand. Toe hy die koning 100 miljoen rand geskuld. Is nogal 'n aardige bedragie om iemand te skuld. Het iemand van u al soveel skuld gehad? Die salaris wat hierdie amptenaar in sy hele lewe kon verdien, was 1000 talente. 1000 maal 10.000 is 10 miljoen. So in sy hele lewe kon hy 10 miljoen verdien. Maar hy moes ook nog kon lewe. So hy kan nie al daai geld terugbetaal nie, want hy het nog lewensmiddele nodig. So hy het minder as 10 miljoen om terug te betaal van 100 miljoen. Sy saak was hopeloos. Daar was geen manier hoe hierdie amptenaar sy skuld kon delg. En dit is wat Jesus by ons wil tydsbring deur hierdie gelykenis. Sy skuld was onbetaalbaar hoog. Selfs met 'n hele leeftyd se inkomste kon hy dit nie terugbetaal nie. En wat gebeur? Die koning kom, hy vat sy huisgesin as betaling. Sy vrou en sy kinders. Hulle lewensvryheid was daarmee heen. Sy vrou en kinders gaan op die slawemark verkoop word as slawe. Alles wat hulle gehad is weg. Hulle verloor alles. Hy het niks oor. Hy is skuldig en hy weet hy is skuldig. Maar hy kan nie betaal nie. Maar hy sien nie kans dat sy vrou en kinders vir die res van hulle lewe slawe moet wees nie. Slawe het nie 'n baie maklike lewe gehad in daardie tyd nie. Nou wat kan hy doen? Hoe voel ons wanneer ons weet ons het skuld wat ons moet betaal en ek weet ek kan dit nie betaal nie? Dis slapelose nagte. Jy kan nie slaap nie want jy dink net aan daardie skuld. Hoe gaan jy daai skuld betaal? Wat word vir my vrou en my kinders? Sou ons het aanvaar het dat ons kinders verkoop word. So wat doen hy? Hy begin smeek. Hy vra uitstel. Hy dink nie eers daaraan dat die koning hierdie geld sal afskryf nie. Dit kom nie eers by hom op nie. As hy maar net 'n bietjie uitstel kan kry. En dan kom die verrassing. Die koning kry hom so jammer. Hy skryf al hierdie skuld af. Die hele 100 miljoen dollar skryf hy af. Of 100 miljoen rand skryf hy af. Wat 'n groot tegemoetkoming. Het jy al iemand iets geskuld en dan sê hy, nee, moenie daaroor bekommerd wees nie. Met wie het dit al gebeur?
Amen. Was hy dankbaar daaroor? Hoe dankbaar moes hierdie amptenaar nie gewees het? En nou verwag 'n mens, wanneer die koning bereid is om al sy skuld af te skryf. Nou verwag 'n mens, hy gaan dit met sy medediensknegt doen. Want as iemand my skuld afskryf, dan gaan ek ons 'n volgende persoon se skuld afskryf. Maar wat sien ons? Daardie selfde amptenaar, vir wie die koning nou net 100 miljoen rand afgeskryf het. Hy kom by 'n medediensknegt. Hy gryp hom in die keel. Hy sê, betaal my wat jy my skuld. En hierdie medediensknegt smeek hom. Hy sê, wees my genadig. Maar hy wil nie. Hy gaan werk hom in die gevangenis. Hy kla hom aan. Hy vat hom hof toe. En nou kom ons by die belangrikste deel van hierdie gelykenis. Toe die koning hoor van hierdie diensknegt se ongenaagbare optrede, toe laat hy hom roep, en hy vra vir hom in vers 33, hy sê, moes jy nie jou medediensknegt ook barmhartig wees, soos ek jou ook barmhartig gewees het nie? En dan kom die koning, en hy oorhandig hom aan die pynigers, totdat hy al sy skuld sou terugbetaal. En hierdie sou 'n lewenslange marteling wees, want ons kan sien dat dis onmoontlik, hierdie amptenaar, hy kan nie daai geld terugbetaal. So hy is aan die pynigers oorhandig, die pynigers oorhandig, vir die res van sy lewe. Vers 35, so sal ook my hemelse Vader aan julle doen, as julle nie elkeen sy broeder van harte sy oortredinge vergewe nie. Vergewe. Jesus sê vir Petrus, vergewe 70 maal 7 is 490. Vergewe elkeen van harte. Anders gaan die Here ons aan die pynigers oorhandig. Wie is die pynigers? Dis die Satan en al sy volgelinge, al sy demone, die duiwels, die verwoesters, almal wat saam met Lucifer uit die hemel uitgewerp is die pynigers. Wie van u het al probleme op die aarde ondervind? Seker almal van ons. Dis die pynigers. Indien ons nie bereid is om te vergewe, soos God ons vergewe het nie, dan word ons aan die pynigers oorhandig. Totdat ons al ons skuld betaal het. En ongelukkig is dit onmoontlik, ons kan nooit ons sondeskuld terugbetaal nie. Hoor nou mooi, dit is hoekom dit met jou sleg gaan wanneer jy vir iemand kwaad is. Wanneer jy onvergewensgesindheid het, dan kom daar probleme op probleme op probleme. En jy kan nie verstaan hoekom wil die probleme nie ophou nie. Ons sê die wiel draai, dit sal weer beter gaan. Maar dit word nie beter. Die probleme hou net aankom. Ek bly onder in die sloot, ek kan nie opstaan nie. Dinge wil nie regloop nie. Want God het my aan die pynigers oorhandig. Hoe groot is ons skuld vandag voor God? Besef ons die omvang van ons skuld. Ons skuld beloop miljoene sondes. Ontelbaar en onbetaalbaar baie sondes. Hoe gaan ek en u vir ons sondes betaal? Is dit moontlik dat ons sondeskuld self kan delg? Nee, daar's geen manier moontlik hoe ons sondeskuld kan delg nie. So die enigste
wat ons kan doen, is om almal te vergewe wat ons te nagekom het. Ons moet elke een wat ons te nagekom het van harte vergewe. Ons moet uit die hart uit vergewe. Dit beteken, ek moet regtig vergewe. Ek moet werklik vergewe. Ek moet nie sê, ek vergewe, maar ek loop nog met 'n wrok in my hart nie. Wanneer ek sê ek het vergewe, dan moet my hart skoon wees. Dan mag geen wrok in my hart wees nie. Want dan word ek aan die pyniges oorhandig. So die enigste wyse hoe ek van my skuld ontslae kan raak, is om alle ander af te skryf. Matteus 6 vers 14. Want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Het jy dit duidelik gehoor? As julle die mense vergewe, sal die hemelse Vader julle vergewe. Julle. Ons almal. Maar as julle die mense nie vergewe nie, sal julle hemelse Vader julle ook nie vergewe nie. Dit kan nie duideliker gestel word nie. Dit is baie, baie duidelik. Dit is reguit. Dit is nie in vergelykings of iets nie. Reguit sê die Here, as jy nie vergewe nie, gaan ek jou nie vergewe nie. Maar as jy vergewe, dan sal ek jou vergewe. Voordat ek na God toe kan gaan en om vergifnis vra, moet ek eers almal vergewe wat my te nagekom het. Kan 'n lang proses wees, dit hang af hoeveel mense het jou te nagekom. Maar jy moet aan ieder en elke ene vergewe. Dan mag nie een agterbly nie. Almal moet uit die hart uitkom. Baie maal is die persoon al oorlede. Hy woon dalk baie ver. Jy het dalk geen kontak met hom nie. Jy gaan op jou knieë voor God en jy sê, Vader, ek vergewe. Vader, ek vergewe. Vader, ek vergewe. En ek vergewe elke een voor die Here. Onthou net, die persoon vir wie jy kwaad is dalk nie 'n kind van die Here. Hy verstaan nie hoe die goed werk. En as jy vir hom sê, ek vergewe jou, dan maak hy dit nog 'n erger boei. So jy kan nie altyd gaan en vergewe nie. Kom ons kyk net vlugtig hier. Hy sê, in Jesegiel 18 vers 24, ek gaan sommer lees. Hy sê, wanneer jou broeder teenoor jou sondig, gaan gesels met hom. As hy jou nie wil vergewe nie, as hy nie die saak wil regmaak nie, vat 2 of 3 getuienis met jou saam. As hy nog nie wil nie, gee hom oor aan die gemeente. Bring hom voor die gemeente. As hy nog nie wil nie, dan sê die woord van die Here, laat hy vir jou wees, soos 'n heiden en 'n vreemdeling. As hy nie bereid is om jou te vergewe, maak nie saak nie, solank jy hom vergewe. Dis waaroor, maak jou hart skoon. Sy saak moet hy met God self uitklaar, dis sy lewe, dis sy saak. Ons moet net sorg dat ons harte skoon is. Dat daar nie wrokke in ons harte is nie, want dit gaan ons uit die hemel uithou. My hartsgesindheid moet wees om te vergewe. Ek moet 'n karakterskap van vergifnis hê. Ek moet 'n karakter van vergifnis hê. Ek moet 'n persoonlikheid van vergifnis hê. Dis iets wat jy in jou karakter, in jou persoonlikheid inbou. Wanneer iemand jou kwaad doen, dan vergewe jy. As 'n ander ou kwaad doen, dan vergewe jy. As 'n ander ou kwaad doen, dan vergewe jy. Elke keer as ek sondig, dan vergewe God my. Elke keer as ek sondig, vergewe God my. Elke keer, hy sê nie vir my, hoor hierso, nou het jy te ver gegaan. Het die Here al by een mens gekom en gesê, wow, wag 'n bietjie, jy raak nou te rof. My bloed het nie vir al daai sondes betaal. Sal die Here dit sê? So, 70 maal 7, 490 keer elke dag. So as 'n ou 490 keer
vir jou kwaad doen, op 'n dag moet jy hom 490 keer vergewe. Dis wat God met ons doen. Onthou, ek het 'n tyd terug gesê, ons sondig omtrent elke dag so 900 keer. En as ek nie is bereid om my ou 1 keer te vergewe. Ek moet elke dag begeerte hê om te vergewe. Elke oggend wanneer ek opstaan, gaan ek deur my hartskamers en kyk of daar dalk ergens 'n onvergewensgesindheid is. Iemand is vir wie ek kwaad is. Elke aand voor ek gaan slaap, dan gaan ek deur my hart en ek kyk, is daar iemand wat ek moet vergewe voor ek gaan slaap. Efesiërs 4 sê, laat die son nie ondergaan oor julle toorn nie, en gee aan die duiwel geen plek nie. Om kwaad te gaan slaap, of om met 'n wrok in jou hart te gaan slaap, is om die deure vir die duiwel oop te maak. Ek sê nie, indien u siek is, dis as gevolg van dit nie, maar u maak die deure oop, en nou kom allerhande kwaad in, en die siektes kom in, want die siektes is deel van die duiwel, en die teëspoed kom in, en jy ontwikkel 'n onaangename karakter. Mense kan naderhand nie meer met jou oor die weg kom nie. Jy raak 'n onpersoonlike mens. Ek moet vergewe. Ek moet vryspreek, sodat God my ook kan vergewe en my ook kan vryspreek. En wanneer ek almal vergewe het, dan het ek vrymoedig om na die Here toe te gaan en die Here te vra, vergewe my sondes ook. Dit help nie, ek gaan na God toe en vra, vergewe my, Here, vergewe my sondes, ek is jammer, ek is bitter spyt daaroor, maar ek het nog nie ander vergewe nie. Hy sê, want as jy nie vergewe nie, sal ek jou nie vergewe. So het help nie om vergifnis te vra, indien jy nog vir iemand kwaad is nie. Is 'n nuttelose gebed. Petrus vra, moet ek my broer 7 maal vergewe? Jesus sê, nee, nie 7 nie, 70 maal 7. God hou nie telling van ons sondes nie, hy skryf dit net af. Hy sê nie, hoor jy het nou vandag 1, 2, 3, 4, 5 keer al gesondig en jy nou 'n bietjie rustiger vat vandag. Jammer, môre lê ook nog voor. So ons moet daarom vandag so 'n bietjie vergifnis oorhou vir môre. Doen die Here dit met ons? So ons moet dit ook nie met ander doen nie. Hy sê vergewe volkome. En die Here sê, hy vergewe volkome. Hy sê aan julle sondes sal ek nooit weer dink nie. Hebreërs 8 vers 12. Want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede en aan hulle sondes en hulle oortredinge nooit meer dink nie. Baie duidelik. Nooit meer dink nie. Hy sê hy werp dit in die diepste van die see. Hy sê hy werp ons sondes so ver as die ooste van die weste af, verwyder hy dit. Kan die ooste en die weste ooit by mekaar uitkom? Dis onmoontlik. Jou sondes kan nooit weer by jou terugkom nie, want God het dit afgeskryf. Verlede is verby. En daarom mag ons nooit oor die verlede praat nie. Jy mag nooit vir iemand sê, onthou wat het jy daardie tyd gedoen nie, want dit is verby. Die Here kom nie by jou en sê, hoorie, onthou wat het jy 10 jaar terug gedoen nie. Ons susters is ons baie lief daarvoor. Maar 12 jaar terug het jy dit ook gedoen. Nou doen jy dit weer. God sê nee, hy sal nooit weer daaraan dink. Dis afgeskryf. Indien ek sê ek is 'n kind van die Here, dan moet ek die gesindheid van die kind van die Here openbaar. Sy liefde, sy vergewensgesindheid moet in my hart wees. Liefde is 'n wonderlike ding. Liefde vergewe alles. Liefde skryf alles af. Liefde hou geen wrok nie. God se gesindheid is barmhartigheid. Barmhartigheid. En hy verwag
ons moet ook 'n gesindheid van barmhartigheid hê. Nou wil ek vanmôre vir u vra, vir wie is u vanmôre kwaad? Vir niemand nie, want u het ons afgeskryf. En as daar nog iemand is, dan het jy huiswerk as jy uitgaan. Want, as ek dit nie doen nie, moet ek nie verwag ek gaan eendag hemel toe nie. Moenie eers dink jy gaan hemel toe, of ek gaan hemel toe nie. Glo my, ek en Suster Cindy is vir 'n jaar, en ek wil dit omtrent so stel, deur hel, deur ander mense se optredes. En die Here het my die vermoë gegee, en die krag gegee, dat ek kon gaan en sê, Here, seën hulle. Seën hulle. En nou is ek vry. Die Here sê, moenie jou vyande vervloek nie, seën jou vyande. Ek het altyd maar soos 'n toffie aan hom gekou, so 'n taai toffie. Dis moeilik om 'n ou wat jou kwaad gedoen het te seën. Maar toe ek dit kon regkry, toe's ek vry. Dis die binding van my af. Want ek sien nie een engeltjie hier rond vandag nie. Die wat hier is onsigbaar. Maar nie een van ons hier wat sigbaar is engeltjies nie. Wys my gou die vlekkies. Wie van julle het vlekkies? Kan ek vanmôre sê, ons is almal stout kinders. Ons is die Here se kinders, maar ons is stout kinders. Ek het nog nooit 'n soet kind gesien van die Here nie. Ons doen nie moedswillige erge maar ons struikel dikwels. En ons wil die Here vra om ons te vergewe. En daarom moet ons ook vergewe. Of as jy by jou huis kom, die Here sê, gaan in jou binnekamer, sluit jou deur en bid tot jou God wat in die verborgene sien. Gaan in jou binnekamer. Gaan praat die saak met die Here. Maak jou hart skoon. Want ons weet nie wanneer ons hierdie aarde verlaat nie. My broer en suster, is 'n ernstige saak. Dis 'n baie ernstige saak. Baie van ons het baie pyn. Die Here noem hom 'n wortel van bitterheid. Wie het al bossies uit die tuin uitgetrek met diep wortels? Wanneer jy hom uittrek, bly daai grond gelyk en mooi daar waar jy hom uittrek. Daai grond breek. Hy skeer oop. En ek het ondervind in my lewe, wanneer jy daardie bitterheid uit jou hart uittrek, hy skeer jou hart oop. Baie male gebeur dit maar in trane. Dit gebeur in pyn, want dit is 'n diep wortel van bitterheid wat uit jou hart uitgetrek word. Dit is 'n ernstige saak. Jou hart gaan nie mooi en jou hart gaan stikkend wees wanneer jy dit doen. Maar as jy dit klaar gedoen het, dan maak God jou hart heel. En dan gaan jou hart so mooi wees, dat ander dit kan sien, hoe mooi is hy. Is jy reg om dit te gaan doen? Is jy gereed om dit te kan doen? Kom ons bid. Onse Hemelse Vader, Here, ons het hierdie saak vanmôre behandel, wat 'n baie ernstige saak is. Here, dit is die ernstigste saak wat die mens aanbetref van ons kant af, wat ons moet doen om vergifnis te verkry. Here, verder doen nie alles vir ons, die res doen nie alles. Al wat ons moet doen, is om die te vergewe wat ons te nagekom het. Vader, ons bid dan vandag, gee ons die krag, gee ons die leiding, gee ons die vermoë, dat die Heilige Gees in ons harte sal werk, om ons die vermoë te gee, om dit te kan regkry, om ander te vergewe, soos wat U ons vergewe. Lei ons in die saak, ek bid vandag, Here, vir elke een, wys vir ons, wie moet ons vergewe. Wys vir ons dink dalk, ons het al vergeet vir wie ons almal kwaad is. Here, maar wys vir ons, wie moet ons almal vergewe. Dan ons bid dit. Amen. Prys die Here. Halleluja.